En 'n lekker, lekker hartlike goeiemôre vir jou. Ek is so bly ek en jy kon vanmôre opstaan. Ek is so bly ek en jy kon vanmôre die lug inasem en weet dat ons lewe. Was jy al ooit moedeloos? Weet jy hoe voel dit om moedeloos te wees? Weet jy hoe voel dit om van alle hoop ontneem te wees? Luister gou hier. Handelinge 27 vers 20 lees as volg. Hy sê: En omdat die son en ook die sterre baie dae lank nie geskyn het nie, en 'n ewige storm ons gedruk het, is uiteindelik alle hoop om gered te word ons ontneem. Nou ja, omdat die son en die sterre nie geskyn het nie. Paulus hulle was op hierdie boot. En hulle is in hierdie storm. En uiteindelik sonder hoop. Alle hoop is hulle ontneem. Ek dink ek en jy, almal van ons, een of ander tyd was ons al bietjie moedeloos. Maar moedeloos is nog nooit regtig net sonder hoop nie. Maar om alle hoop te verloor, dis iets anders. Nou, in hierdie geval moes daar 'n wonderwerk plaasvind. En daai wonderwerk was in die volgende vers, toe Paulus die gevangene in hulle midde opstaan en sê, moenie bevrees wees nie, want God. Nou ek wil vanmôre vir jou sê, moenie bevrees wees nie, want God. God sien dat jou son nie skyn nie. God sien dat die sterre by jou nie skyn nie. God sien jou situasie. En God sê, hou moed. Here, dankie dat U gee vir ons die hoop om aan te hou en goeie moed te hou. Amen. Jy moet 'n verskriklike lekker dag hê. Bye bye.